Rosaline Malgas woon in Mossendal in die myndorp Jagersfontein. Sy het onlangs ma geword, maar om haar daaglikse huistake uit te voer en na haar gesin om te sien, is bykans onmoontlik. Soms kan 'n mens niks doen, soos in hopeloos niks. Jy kan nie eens skottels was nie. Jy moet wasgoed was en met 'n baby is dit baie moeilik. So ek weet nie weer wat om te doen omtrent die situasie nie. Malgas het, soos honderde ander inwoners in die gebied, geen lopende water nie. En dit is reeds 'n maand lank die geval. Die Kopanong distriksmunisipaliteit het aanvanklik gehoop dat beurtwater die probleem sou oplos, maar dit het nie gewerk nie. Well, as a municipality, we are currently facing water restriction challenges from our service provider, which is Bloem Water in this regard, because of non-payment from the municipality side. But however, this is caused because of non-payment of residents for their services. In die dorp moet inwoners saam staan om die las te verlig. Die wat het, moet die daarsonder help. Ons moet maar plan maak om vir ons water te skep. Miss Larry, vra asseblief 'n bietjie water. Gaan skep maar hoor. Dankie. Of ons kry deur by die tanke, deur die reënwater, of ons moet plase toe ry om vir ons water te kry by die boorgatte. Dit is so frustrerend, dit is baie frustrerend. Die munisipaliteit vergader tans met Bloemwater om te verseker dat inwoners wat wel betaal nie deur die watertekort geraak word nie. Intussen moet ander planne beraam word om tydelik water aan inwoners te voorsien. Jana Roos, E-nuus, Jagersfontein.